Goedemorgen, broers en zusters. Als hier vanmorgen bezoekers in ons midden is, ook een bijzondere woord van welkom aan jullie. Ons is dankbaar om vanmorgen samen te wees. Ons gaan vanmorgen uit Prediker 3 samen met die prediker dink oor die sin en betekenis van die jaar wat voorbij is. En die thema, soos dit geformuleer is, is vertrouw en geniet in Christus, God se goeie bestuur van jou leven, jou tye en jou seisoene. En daarom sal jy sien, die liedere is ook so gekies rondom die gedachte van tyd wat voorbij gaan, jare, seisoene, geleenthede wat die Here vir ons bied. So kom ons sing vooraf, 3 liedere saam, tot eer van die Here, lied 594 en dan 571 en die laaste een is 464. Alles liedere oor God wat vir ons tyd en geleenthede gee om in sy dienst te staan. 594, na ons bestaan in tyd en ruimte, waar alles om ons kwyn en sluit, maak God die aarde en die hemel weer eendag niet in heerlijkheid. Volmaak staan alle skitterskoon, God self om eeuwig by ons woon, dat die seisoen van hierdie aarde ook voorbij gaan, en dat daar vir ons een nieuwe leven wacht. Kom ons sing hierdie 3 liedere hartelijk saam, terwyl jy so bly sit.
Kom ons tree nou voor die Here in met hierdie gebed van Psalm 31, 2 vers 6 en 7. Heer, in U hande is my tye, moet my toch nooit verlaat, hoor hoe ek pleitend praat. En dan ook oor vers 7, U goedheid, Heer, is oneindig vir hulle wat U dien, en allemaal kan dit zien, want U teenwoordigheid beveilig. U is vir ons 'n wering teen kwaad en samenswering. Kom ons tree hiermee voor die Here in, dan, nadat ons die seën ontvang het, loof ons die Here verder uit Psalm 8, oor die wonder dat ons uit sy hand die lewe kan geniet. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde geskape het en wat trouw bly tot in alle ewigheid. Geliefde broeder en suster, liewe kinders, genade, barmhartigheid en vrede vir julle vanmôre van God, ons Vader, in Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Thank you.
Kom ons verhef ook die naam van ons Here en sy heerlijkheid, sy mag en majesteit, as elkeen van ons nou ook in ons hart die volgende belydenis saam bely oor die God in wie ons glo. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Ek glo in die gemeenskap van die heiliges. Die vergewing van sondes. Die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons gaan nou luister na die Here se wil vir ons lewe. Uit Exodus 20, en dan sing ons daarna uit Psalm 90, juist oor hoe ons hierdie lewe wat God ons leer, hoe ons dit onder sy seënende hand kan en moet leef, hoe ons bewus moet wees van ons sonde en ons swakheid, maar hoe ons ook uit die genade van Christus met blydskap voor die Here kan lewe. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk, alles doen wat jy moet doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder. Dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enig iets anders wat aan jou naaste behoort nie. Oh,
Kom ons allemaal bid nou saam. Ons barmhartige God, liefdevolle hemelse Vader, ja, dis waarlik soos wat daar in u woord staan, en wat ons nou ook saam kom sing, dat in u oog is 1000 jaar soos 1 enkele dag, soos 1 nacht wat voorbij gaan, en niks meer nie. Want u is 'n ewige God, en ons aanbid u vanmôre so, as God van ewigheid. U bestaan het nie 'n begin nie, en ook nie 'n einde nie. Van ewigheid tot ewigheid is u. U bestaan en leef buite die tyd en ruimte van die skepping, van dit waaraan ons as mense gebonde is. U oorspan dit alles. Vir u in u grootheid en in u ewige bestaan is die ganse wêreld, die ganse wêreld geskiedenis, van die eerste oomblik af dat u gesê het, laat daar lig wees, tot op die laaste oomblik van hierdie aardse bestaan, as ons Here op die wolke kom en die laaste trompet sal weer klink. Vir u is hierdie ganse tyd soos 'n sekonde. U hou dit in u hande. U as die God van ewigheid. Die tyd is in u hande. U het die oomblik van die skepping bepaal en daarna alles presies en haarfyns volgens u tyd en geleentheid laat gebeur. Here, dit is vir ons eenvoudig te groot om te verstaan, om te begryp. Ja, van daardie eerste oomblik af dat u begin skep het tot vandag toe, tot op hierdie oomblik, is alles in u hande. So ook elkeen van ons met ons lewe en met ons tyd en seisoene. Van elkeen van ons se geboortedag tot ons sterfdag en alles daartussen. Alles wat hier met ons alreeds gebeur het en wat nog met ons moet gebeur. Elke sekonde. Elke uur en elke dag en elke jaar in u hande. Ag Here, ons loof en ons dankie dat ons lewe en ons tye so in u hande kan wees. U ons liefdevolle Vader, wat alles vir ons ten goede laat gebeur. Ja, ook die swaar en die teespoed en die seer kry. Ja, ook dit is vas in u hande. En ook dit bestuur u vir ons ten goede, al verstaan ons dit nie nou nie. O Here, so kniel en buig ons voor u as ons God, as ons liefdevolle Vader, in wie se hande ons ganse bestaan is. Vader, ons dankie daarom ook vir hierdie dag, vir hierdie uur, vir hierdie ontmoeting wat ons nou met u mag hê, op 'n baie besondere manier. Ons dankie dat ons as die kinders hier saam kan wees, rondom u woord, en dat ons van u kan leer. Ons dankie vir die woord. Die woord wat u ook oor tyd heen, oor eeue heen daar gestel het en in tyd en ewigheid beskik het, dat ons dit vandag in ons hande kan hê. En dat u uself ook deur die woord aan ons wil openbaar. Hemelse Vader, help ons om vanmôre aan die hand van Prediker 3 iets te begryp van u wonderbestuur van ons lewe. As ons ook so aan die einde van 2019 terugkyk op die jaar wat amper verby is,
En as ons ook vanmôre in ons harte vra na die betekenis en die sin van alles wat in hierdie jaar met ons gebeur het, alles wat U beskik het, dit bely ons en dit glo ons. Breek dan nou ook die woord vir ons oop. Werk deur die Heilige Gees in ons harte en in ons gedagtes. Werk vertroue en geloof in U bestuur. En wek ook in ons 'n vreugde om te kan geniet wat U elke dag vir ons gee. Dit bid ons alleen deur Jesus Christus ons Here. Amen. Kom ons maak die Here se woord oop en ons lees saam uit Prediker 3. Die bekende hoofstuk. Ons gaan kyk na vers 1, die spesifieke betekenis daarvan en dan vooral ook van vers 9 tot 14. Wat die prediker ons hier leer in sy nadenke oor die lewe. Jy weet dat prediker is 'n wysheidsboek wat sin en betekenis wil vind in ons bestaan as mense hier. En as mens nou die hele boek lees, dan is dit asof mense onder die indruk wil kom van wat hy telke male sê dat alles is te vergeefs. Natuurlik alles is te vergeefs sonder God. Maar hier openbaar hy dan opnuut ook vir ons weer die betekenis van die lewe met God. Elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar is 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant, 'n tyd om plante uit te trek, 'n tyd om 'n lewe te neem, 'n tyd om 'n lewe te red, 'n tyd om af te breek, 'n tyd om op te bou, 'n tyd om te huil, 'n tyd om te lag, 'n tyd om te treur, 'n tyd om van blydskap te dans, 'n tyd om klippe weg te gooi, 'n tyd om hulle bymekaar te maak, 'n tyd om te omhels, 'n tyd om weg te bly van omhelsing af, 'n tyd om aan te skaf, 'n tyd om te laat wegraak, 'n tyd om te spaar, 'n tyd om weg te gooi, 'n tyd om te skeer, 'n tyd om toe te werk, 'n tyd om stil te bly, 'n tyd om te praat, 'n tyd om lief te hê, 'n tyd om te haat, 'n tyd vir oorlog, 'n tyd vir vrede. 14 teestellings wat die prediker vir ons gee, van teenoorgesteldes om die volheid van die lewe vir ons te verduidelik, die goeie en die slegte. En dan vra hy in vers 9, wat kry die mens vir die werk waarmee hy hom vermoei? Ek het gesien dat God aan die mens 'n taak gegee het om hom mee besig te hou. Dan veral vers 11, God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd. Maar hy het ook aan die mens 'n besef gegee van die onbepaalde tyd. Hierdie is geweldig belangrike woorde vir die verstaan van hierdie teks. Maar hy het ook aan die mens 'n besef gegee van die onbepaalde tyd. Toch kan die mens die werk van God van begin tot einde nie begryp nie. Ek het tot die insig gekom dat daar vir die mens niks beter is nie as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet. Dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet, ook dit is 'n gawe van God. Ek het tot die insig gekom dat wat God doen blywend is, jy kan niks byvoeg nie, jy kan niks van wegneem, daarvan wegneem nie. God doen dit, sodat die mens vir hom ontzag sal hê. Wat is, was reeds, wat kom, was ook al reeds. God laat het weer gebeur, wat vroeger gebeur het. Ons lees net tot daar. Kom ons sing, voordat ons nou gaan saam dink oor die betekenis van hierdie hoofstuk, van hierdie teksgedeelte, uit Psalm 39. Nou, dis 'n psalm wat nie aan ons bekend is nie, maar die woorde hiervan is werklik betekenisvol. Ons gaan vers 3 sing, vers 4 en vers 7. O Heer, ontdek my lewensend aan my. Beteken, maak dit vir my betekenisvol. Wat is dit wat hierdie lewe betekenisvol maak? My dae is by U getel. En leer my tog hoe kort van duur ek is. 'N handbreed is my tyd gestel. 'N ademtog, dit beteken 'n asemteug. En ek is dit weer kwyt.
Ja, elke mens is nietigheid. Hierdie tyd van die jaar is gewoonlik 'n tyd waarop mense 'n bietjie terugkyk op die jaar wat verby is, amper so aan die einde van 2019, en evalueer 'n mens die jaar wat jy geleef het. Nie net in terme van my werk en dit wat ek by die werk gedoen het en moes bereik nie, maar sommer net in die algemeen. 'N jaar vol baie dinge. Baie dinge wat die Here in my lewe beskik het die afgelope jaar. Daar was tye en seisoene in 2019 waaroor ons nadink. Babas is gebore, mense het gesterf. Daar was tye van vreugde hierdie jaar, daar was tye van hartseer. Sommige van ons het hard gewerk om dinge op te bou, ander dinge moes ons weer afbreek, soos die prediker sê. Baie van ons het hard gewerk om goed by mekaar te maak, ander van ons moes weer goed weggooi en laat gaan, dis die verloop van die lewe. Ons het gekoop en verkoop, besigheid gedoen. Daar was tye van lag en van uitbundige vreugde saam met familie en vriende en mense. Daar was tye van om te sing en te dans van blydskap. Maar as jy op hierdie jaar terugdink, dan was daar ook regtig tye van diep hartseer, van stil wees, van nie verstaan nie, van soek, van worstel. Daar was tye van oorlog in die wêreld, tye van vrede. Ja, wat het die Here nie in die afgelope jaar alles oor my en jou lewe gebring nie? En saam met die prediker in vers 9 vra jy wat ook, my Here, wat kry ek nou? Vir al hierdie dinge wat in 2019 op my lewenspad gekom het. Wat is die loon van al my moeite, van al my swaarkry en van my werk? Watter sin en betekenis lê daar in al die dinge wat u hierdie jaar met my laat gebeur het? Is dit dan nou maar net, soos vir baie mense,
dat ik nou hier aan die einde van die jaar een bonuscheck kan krijgen en dat ik so 'n bietjie kan rust en kan vakantie hou. Is dit die volheid van mijn bestaan? Is dit die vrug van die jaar wat ik geleef het? En dan antwoord die prediker, nee, dit is niet. Want als je mooi daarover nadenkt, is daar niks in die afgelopen jaar wat jij beleef het, wat jij gedoen het, of wat jij bereik het, of wat jij ontvang het, wat sin en betekenis aan die jaar kan gee nie. Net mooi niks. Dis waarom die prediker ook, as jy sy hele wysheidsboek lees, waarom hy by die conclusie kom om te sê, alles hier onder die son is eindelijk te vergeefs, want daar is niks hier wat sin en betekenis aan jou bestaan gee nie. As jy daar terugdink aan die jaar en jy dink aan baie hoogtepunte wat jy beleef het, wonderlike goed wat met jou gebeur het, suksesse wat jy behaal het, niks daarvan het ewigheidswaarde nie. Niks van wat jy gekoop het, gedoen het, of beleef het nie. Nou waarom het die Here dan al die dinge van 2019 met my laat gebeur? Kom ons dink saam met die prediker oor die sin van die jaar wat verby is. Kom ons gaan leer by hom Godse antwoord op die sinvraag, hoekom? Wat is die betekenis van hierdie jaar wat verby is en wat die Here vir my gegee het? En die heel eerste antwoord wat die prediker in sy nadenke oor die lewe vind, is dat God alles in my lewe volgens baie goeie beplanning laat gebeur. Ja, God stel 'n tyd en 'n seisoen vir al die dinge in my lewe vas. Dit gebeur nie maar sommer net nie. 2019 was nie maar net 'n geroesemoes van dae en tye en maande en gebeur het wat sommer maar net verloop het nie. Nee, die prediker sê, die Here het elke ding van 1 Januarie 2019 tot vandag toe, tot op hierdie oomblik, het die Here met baie fyn beplanning en tydsberekening in my lewe laat gebeur. Dis baie duidelik. Vers 1 stel dit kategories vas. Elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Die skrywer gebruik in Hebreëus 2 verskillende woorde vir tyd, wat nou nie in die Afrikaans so duidelik na vore kan kom om vir ons die onderskeid tussen hierdie twee woorde te verduidelik nie. Die ouwe vertaling doen dit mooier. In die ouwe vertaling staan daar in vers 1, luister mooi, alles het 'n bepaalde uur, en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. Met ander woorde, die eerste woordjie dui op die beslissende moment, die oomblik dat die Here iets in my lewe laat gebeur. Volgens Godse beplanning, soos wat die skrif ons leer, al voor die skepping van die wêreld af, het God 'n sekere tyd hierdie jaar beplan waarop iets met my sal gebeur. Die tweede woord wat hy gebruik, het eintlik met tydsduur te doen, seisoen. En dis ook die woord wat hy dan nou in die res van die hoofstuk gebruik. Seisoene, tydsgewrigte wat die Here oor my lewe laat aanbreek. Seisoene, soos wat hy dit daar sê, 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n seisoen van plant, 'n seisoen om uit te trek, 'n seisoen van huil, 'n seisoen van bly wees ensovoorts ensovoorts. Met ander woorde, God in sy groot wysheid het elke ding wat hierdie jaar met my gebeur het op 'n spesifieke tyd laat gebeur en dit vir 'n sekere tydsduur laat aanhou. Vir 'n seisoen bepaal. Met ander woorde, ons as mense is nie maar net vasgevang in die tyd en in die vaste orde van ons bestaan. Daar word baie gepraat in Engels van the circle of life. En almal is vas in hierdie circle of life van gebore en lewe en wat en doodgaan en so het elkeen is maar in hierdie kringloop van die bestaan. Nee, ons lewe is nie 'n circle of life wat maar net voortrol nie. Ons lewe is in God se hand. Hy het 'n vaste tyd en tydsduur vir elke ding wat in my lewe gebeur met my. Volgens God se berekende plan vir my lewe.
My Vader in die hemel is in beheer. Hij bepaalt die tijd, die oomblik. En hij bepaalt die tijdsduur van elke zaak in mijn leven. Kijk een keer in vers 11, als hij samen met mij daar wil leef. Die prediker stel het op een baie besondere manier. Hij zei in vers 11, God heeft elke ding gemaakt dat het pas in een bepaalde tijd. Die oude vertaling zei, God het elke zaak in mijn leven op een baie goede tijd laat gebeuren. Want God is sinvol en betekenisvol bezig met mij en mijn leven. Hij is bezig om zijn plan voor mijn leven te laten ontvouwen. Zoals hij dit beskik het en zoals hij dit beplan het. En zoals hij dit laat gebeuren. Precies op die tijd. Voor mijn leven. Hij weet wat mij moet gebeuren en wanneer het moet gebeuren. Zodat zijn plan in werking kan gaan. Goede dingen. Maar ook slechte dingen. Die prediker gebruikt hier 14 stellen van contrasten om goede dingen en slechte dingen van die leven uit te beeld. Want die Bijbel is baie realistisch. Daar is goede dingen wat God in mijn leven gebeurt, maar daar gebeuren ook met gelovige mensen slechte dingen. Slechte dingen wat ook, net zoals die goede dingen, in die hand van die Heere is. En wat hij voor mij ten goede beskik, leert die woord ons. En die punt van die prediker is nou niet hier om te zeggen dat God die oorzaak van die slechte dingen is. Dit is niet waar het gaat. Maar dat daar orde is. Als daar een slechte ding met mij gebeurt, dan is het volgens Godse plan. Dan is het de ordebeskikking van die Heere wat hij voor mij en mijn bijzondere omstandigheden nodig acht om te gebeuren. En hij bestuur dit voor mij. Die goede, die heerlijke wat ons kan op terugkijken. Maar misschien ook daai goed wat je graag wil vergeet. In jou eie leven, in jou eie verhouding met die Heere, goed wat je gedoen het, wat je niet moest doen nie. Goed wat gebeur het, wat je niet wou gehad het moet gebeur nie. Ja, prediker sê, al verstaan ik niet alles nie, al maak alles nou op die oomblik niet voor my sin nie, hy wil hê ons moet vrede daarin vind, dat God en beheer is van mijn tijd, van elke oomblik en van mijn leven. Dat elke iets wat gebeur het goed en recht was. Broers en sisters, met hierdie wete wil die Heer ons leer om op hom te vertrouwen. Dis die vrug van die eerste gewaarwording van die prediker. Dis die vrug daarvan als gelowiges kan weet dat mijn leven is precies bepaald in die handen van die Heere. Dit is soos in een boek geskryf. Dit is vast in mijn vaders handen. En daarom kan ik hem vertrouwen met mijn hele leven. Ik moet niet vrees nie. Ik moet niet in kommer vastgevang leef nie. Elke dingetje het mijn vader op zijn tijd en op zijn plek en op zijn geleentheid en hy bestuur dit. Vertrouw. Met die goeie, maar ook met die slechte. Is dit niet wat ons toch in Sondag 10 van die Hilbertse Katechismus belei nie? As die Sondag 10 praat oor die voorsienigheid van God, voorsienigheid, kinders, is een groot woord wat eigenlijk maar net sê, God se sorg. Hoe sorg God? En dan belei ons dit, dat God oor alles regeer met zijn hand, en dat niks per toeval op mijn leven komt. Dit gebeur nie, maar somme net nie. Nee. Die Heere, hy het dit beplan en hy werk volgens zijn plan. En dan sê hy, sodat ek in teespoed geduldig kan wees en in voorspoed dankbaar kan wees. Vir dit wat die Heere, die goeie dinge wat die Heere in my leven gee. Broers en sisters, natuurlijk beteken dit dat as ons nou weet, dis in Godse hande, en as ons weet die Heere bestuur dit, dan beteken dit nog nie dat ons dit verstaan. Die prediker sê dit in vers 11 en vers 14. Hy sê, dit is net so. Ons als mensen kan nie alles ten volle verstaan nie. En dit is nie in ons handen om dingen bij te voegen of om dingen weg te nemen. Maar, ons kan God met alles vertrouwen.
God het 'n plan met die seerkry en die swaarkry van 2019. Net soos wat hy 'n plan het met die lekker en die goeie dinge wat hy die jaar vir my gegee het. Dis alles deel van sy pad met my. En al wat ek behoort te doen as gelowige is om my hand vertrouwend in sy hand te sit en sê, Here, lei my soos u die beste weet. Ek sien nie die einde nie. Ek sien nie die einde van hierdie pad nie, maar Here, ek gryp vas en ek vertrou op u. Want u het tog ook wat môre moet gebeur. En in 2020 en in 2021 en tot die einde van my lewe, Here, is so mooi vasgeskryf in u plan vir my en ek is nie bang nie. Ek vertrou u met my lewe. Dis hierdie vrug van hierdie eerste weet en verstaan vir ons as die Here se kinders. Die tweede antwoord waarby die prediker in sy nadenke kom is dat ons God kan vertrou. Die eerste een het gesê roep op vertrou die Here, maar die tweede antwoord waartoe die prediker kom en wat hy ontdek as hy oor hierdie dinge nadink is dat ons die Here kan vertrou met ons lewe. Dat hy betroubaar is. Hy sê dit in vers 11. God het homself betroubaar bewys en kyk weer saam met my in die woorde van vers 11 en dit lê hierin. Maar God het ook aan die mens 'n besef gegee van die onbepaalde tyd. Broers en susters, verstaan u, weet jy wat hierdie woorde beteken? Hierdie is 'n ongelooflike diep openbaring van die Here, van God se genade aan ons as mense. Kom ek probeer dit so verduidelik. God het ons nou gesê wat bo die tyd en die ewigheid regeer, wat van ewigheid af tot ewigheid heers en regeer en in wie se boek my lewe vasgeteken is, God wat bo die tyd is, ek en jy is in die tyd. Ons is in hierdie wêreld, ons is hier vasgevang, ons begrip is beperk, ons kan nie alles sien nie, ons kan nie alles verstaan nie, ons kan nie alles omvat nie. Wat het God gedoen? Hierdie ewige God gee iets van die ewigheid in my en jou hart. Die behoefte na ewigheidsbetekenis. Ek en jy is nie maar net diere wat volgens God se plan leef nie. Ek en jy is nie maar net diere wat moet uitvoer wat God beplan nie. Nie in sy genade gee die Here iets van die ewigheid waar ons nie nou deel het nie, waar ons nie kan deel hê nie, want ons is beperk in hierdie lewe, gee hy vir ons 'n ewigheidsbesef in ons hart. 'n Diepe behoefte om te verstaan. Dis eintlik wat daai woorde beteken. 'n Diepe behoefte om te kan interpreteer wat met my gebeur en sin en betekenis daaraan te gee. Dit is 'n wondergawe van die Heer. Dat hy, ek wil dit eintlik so stel, dat hy waag om vir ons iets van die ewigheid in ons harte vas te lê. Daarom kan ons God vertrou. Hy wil met ons deel wat sin en betekenis aan ons lewe kan gee. En daarom sê die prediker, hy het hierdie besef van die onbepaalde tyd. Die woord hier is ewigheid. Die Hebreëse woord wat hier gebruik word. Hy het in ons harte die besef van ewigheid gelê. Dat daar meer is as net my bestaan hier. Dat my lewe meer werd is, is net dat ek in die oggend opstaan, dat ek werk, hard werk en soeg en vanaand gaan slaap. Dat daar meer is aan my bestaan, is dat ek net trou, 'n huweliksmaat vind, kinders in die wêreld kom en kinders grootmaak, dat ek leef. Daar's meer aan my en jou lewe as net dit. Dis wat God vir ons wil gee. En daarom kan ons hom vertrou. Die Here wil ons nie versluierd hou in 'n lewe van rondploeter en soek en worstel en beklei en nie verstaan. Hy bring in sy groot genade iets van die ewigheid in jou hart. Die vermoë om te kan nadink oor alles wat gebeur. Hy gee aan ons die besef dat daar meer is as net die opeenvolging van gebeure in my lewe. Nee,
dat er meer is as net wat ek kan sien en verstaan en bedink. En hierdie wete is die gawe van die Here. Ons het dit nodig, want prediker sê, sonder hierdie gawe, sonder dat ek en jy hierdie gawe wat die Here vir ons gegee het, gaan benut, as ons dit nie gaan gebruik om te verstaan nie, om sin en betekenis te vind nie, dan is waarlik alles in jou lewe te vergeefs. Dan is dit, soos hy menigmale in hierdie boek uitroep, die mens het gesoek om te verstaan, en hy kon nie. En hy sê, ek het alles onder die son gaan beproef, om die sin van my betekenis of van my bestaan te probeer vind, maar kon nie. Want in hierdie wêreld is daar niks. Niks wat sin aan jou bestaan kan gee nie. Sonder God, sonder hierdie genadegawe van God, van iets van die ewigheid in my, is ek regtig net soos 'n dier, wat maar net leef en vergaan. Geen van die suksesse wat jy hierdie jaar behaal het, nie roem, of eer, of ongelooflike prestasies, of hoogste posities wat jy kan bereik het, gaan dit vir jou bied nie. Ook nie materiële dinge wat jy hierdie jaar miskien by mekaar gemaak het nie. Nie mooi paleise om in te bly, liekse karre om mee te ry nie. Ook nie die wonderlikste ervaringe wat jy hier op aarde al beleef het nie. Dit wat jy kon doen of bereik of in die lewe of in die natuur kon sien of beleef nie. Niks van die wonderlike mense wat God rondom jou gegee het, kan dit vervul nie. Nie jou vrou of jou man of jou kinders of jou kleinkinders of wie jy ook al aan vastkleef nie. Dis leeg en betekenisloos. Niks hiervan maak daai ewigheidsbehoefte vol. Ook hy moes van buite inkom in ons bestaan. Jesus Christus ons Here. Hy is die een wat God van buite tyd en ruimte in hierdie wêreld ingestuur het om ons in 'n verhouding met hom te kom stel sodat ons dan in God en in ons verhouding met Christus ware betekenis vir ons lewe kan kry. Christus maak die behoefte aan sin en betekenis in jou lewe vol. God, en dit is baie interessant as mens dit nou so navors, God het Jesus ook precies op die regte tyd na hierdie aarde gestuur. Dit was nie sommer maar net 'n lukrake gebeurtenis nie. Dit was volgens God beplan. Ons lees in Galasiërs 4 vers 4. Maar toe die tyd wat God daarvoor bepaal het aangebreek het, het hy sy seun gestuur. Tyd. Van buite stuur hy Christus om wat te doen? Om die ewigheid binne in ons bereik te bring. Om God die Vader aan ons te kom openbaar. Om aan ons te kom wys dat hy deur van ons sonde te sterf, afreken met die gebrokenheid van ons bestaan en met die gebrokenheid van hierdie wêreld. Van mense wat vasgevang is in moeite en verdriet en sonde, daarmee kom reken Christus af. Om die liefde van die Vader aan ons te kom openbaar, sodat ons nou kan verstaan waarmee is God besig. Hy is nie 'n koue, kliniese God wat my lewe stuur nie. Hy is 'n liefdevolle Vader wat vir my omgee, wat my hand vat. Hy voel so ernstig oor my en hy het my so lief, dat hy Christus in my plek gee, sodat my lewe sin en betekenis kan kry. Dat my sonde vergewe kan word, dat die seer en die swaar van my lewe nie vir my straf van God is nie, maar beproeving om my nader aan die Here te bring, as een voorbeeld. Dis hoe God werk. En Christus bring die nuwe lewe, die aanbreek van die nuwe tyd. Daarom praat ons van twee tye. 'N Ou Testament en 'n Nuwe Testament. 'N Ou bedeling wat verby is en 'n nuwe een wat aangebreek het met Christus se koms. Hy bring die nuwe lewe wat sin en betekenis gee vir elke mens wat in hom glo en wat hom as sy of haar verlosser aanhang.
Dis hy wat daar die ewigheids gevoel wat jy in jou hart het, wat het kom volmaak. Daar Christus staan op uit die dood om hierdie nuwe lewe vir ons te laat aanbreek, sodat daar vir ons ook vreugde, blydskap kan wees elke dag, nou reeds hier op aarde, met dit wat die Here vir ons gee. En daarom roep die prediker ons op, broers en susters, geniet elke dag. Geniet dit wat God jou gee, dis 'n gawe uit sy hand, 'n gawe om mee te leef tot eer van God en met die betekenis wat Jesus daaraan kom verleen. Luister nou 'n bietjie hierna. As ons nou vanuit Christus se oogpunt vers 12 en 13 weer saam lees. Luister, dink nou aan wat Christus vir jou kom doen het. Dink aan die volheid van sy verlossing, die volheid van sy genade en die volheid van die Gees wat hy aan jou gegee het, die gawe van die Gees om in genade te kan lewe. Luister nou weer na hierdie woorde van die prediker. Hy sê: Ek het tot die insig gekom dat daar vir 'n mens niks beter is as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet nie. Dat die mens kan eet en drink en onder sy arbeid nog die goeie kan geniet. Dit is 'n gawe van God. Sien nie? Dis hoe Christus dit kom volmaak. Met die genade wat hy van God aan ons kom openbaar het. En daarom, deur geloof in Christus, kry elke saak wat hierdie jaar met jou gebeur het, elke oomblik, elke seisoen, ware betekenis. En kan jy dit uit die hand van God ontvang, met dankbaarheid en met volharding. En daarom roep hy ons op, en daarmee sluit ek af, om te geniet. Juist omdat ons Christus het, kan ons geniet. Kan ons die lewe as 'n gawe vier. Elke dag opstaan en my werk gaan doen, want ek werk mos nou vir die Here. Elke dag opstaan om ook die seer en die pyn van hierdie lewe te vat, want dis wat Christus vir my kom duidelik maak het, hoekom dit daar is, en wat betekenis dit in my lewe het. En het my die Heilige Gees as trooster gegee, wat nou saam met my bly, elke dag, en wat as die dag as dit gebeur, my troos en my versterk en my bemoedig, sodat ek die pad kan loop, ook die pad van swaar kry en seer kry. En geliefdes, weet jy wat is die wonderlikste van dit alles? God se tyd is nog nie verby nie. Christus het dit mos vir ons gesê. Hy het gesê, ek gaan nou weg, maar ek kom weer. Die seisoen van hierdie aarde gaan verby. Die seisoen van gebrokenheid en van stikkendheid en van nie verstaan gaan verby. Hierdie gawe wat God vir ons gegee het, iets van daardie ewigheidsbehoefte, dit roep om volgemaak te word. Ons nie verstaan, roep om te verstaan. En Christus het gesê, wag net 'n bietjie, wag 'n klein rukkie. Kyk, ek kom gou weer. Ek kom gou weer op die wolke en dan gaan hierdie aarde finaal verby wees. Hierdie seisoen van gebrokenheid waarin julle leef, sal vir finaal verby wees. En dan breek die laaste seisoen van ons bestaan aan. Die ewigheidsseisoen van volle vreugde, van volle begrip, van volle verstaan en teenwoordigheid van God ons Vader, Jesus Christus ons Here en God die Heilige Gees, as ons in teenwoordigheid van God kan wees. En daai seisoen duur vir ewig. Amen. Kom ons dank die Here. Ons Vader wat in die hemel is, ag Here, wat 'n wonderlike troos en bemoediging vir ons om vanmôre te weet, as ons terugkyk op hierdie jaar, ja, dan was niks te vergeefs nie. Niks wat gebeur het, was verniet nie. Inteendeel, elke dingetjie wat met ons hierdie jaar gebeur het, was volgens u plan, op u tyd, en volgens u seisoen vir ons bestaan. Dankie Here, dat ons tye so in u hande kan wees. Dankie vir die begrip van ewigheid wat U in ons harte gegee het en dat U dit met Jesus kom vul het. En dat hy weer terugkom
om die laatste oomblik, die laatste seisoen van ons leven te laten aanbreken. Dank u voor 2019 en alles wat ons uit die hand ontvang. Dank u, Heere, dat ons daarom nou ook met vreugde ook die toekomst kan inkyk. Ja, al klaar weer 2020 kan inwag, omdat ons hierdie zekerheid het en hierdie vrede en vreugde, dat ook daar die jaar, nie elke seconde daarvan, in u hande is. Dank u ook vir swaar kry, want so het u ons gevorm en sterk gemaakt in die geloof. So het u ons buiten onszelf laat soek na u, om sin en betekenis in Christus Jesus ons Here te kan vind. Vader, baie dankie dat ons ook vanmorgen mekaar aan u genade troon kan opdra, mense in verskillende tye en seisoene. Ons bid vir allemaal wat baie siek is. Ons dink aan Jasper Venter, ons dink aan Pieter Jordaan, aan die Ina se seun wat kritiek lê in die hospitaal. Ons bid vir al die ander wat ook siek is, thuis of in die hospitaal, en wat geopereer moet word. Dankie Heere, dat ons hierdie vrede kan hê, dat ook siektye is tye in u hand. Ons bid vir hulle wat swak geword het, weens ouderdom, gee u genade, dat daar steeds vreugde kan wees. Heere, ons weet ook, u het reeds die tyd en die dag bepaal van die volgende reën wat moet val, waardeur u uitkoms in ons land wil bring in die natuur. Mag ons vra dat het gauw mag kom. Ons bid vir soveel mense wat swaar kry deur die droogte. En ons weet en ons vertrou, u sal op die regte tyd uitkoms gee. Heere, ons bid vir ons kersmaak wat hierdie week begin. Dankie vir die genade dat ons ook hierdie projek hier teen die einde van die jaar kan loods. Ons bid vir die mense wat die voorbereiding doen, al die bereidwillige hande om te help. Seën ons werk, o Heere, dat ons die vrug daarvan in u koninkryk kan aanwend. Vader, ons weet ook, en ons bid vir soveel mense wat hierdie tyd van die jaar geen sin en betekenis in hulle lewe meer sien. Mense wat neergedruk raak en bekommerd leef. Ach Heere, gee uitkomst met geloof, hoop en liefde in Christus. Dit alles vra ons van u, om sy naam ontwil. Amen. Daar is nou vir die geleentheid om gawes te gee vir mense in nood. Kom ons loof die Heer uit Psalm 104. Waak op my siel en loof die Heer, my God, U is uitnemend seer, bedoelende groot, heerlik, verhewe in U majesteit, U is bekleed met heerlikheid. En dan ook die woorde van vers 20 en 21, ek wil terwyl ek lig geniet, Gods grootheid sing in Psalm en lied, en die oorpeinsing van my gees, mag dit hom welgevallig wees. Al wie die Heer se lof mishaag, laat ons so stof voor wind vervaag. My siel, wat uitsing tot Gods eer, sing onvermoeid en loof die Heer. Thank you.
Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee.